Welkom in my Afrikaanse klas, graad 12's. Ons is besig met Lien se langstaanskoene en in hierdie les gaan ons kyk na die vertellersperspektief en ons gaan bietjie meer uitbrei op die verskillende temas wat ons in die boek sien. So goed, kom ons begin dadelik. Die eerste ding wat baie belangrik is, wat julle moet verstaan, is hierdie woord, fokalisator. Ons kan ook praat van die woord fokus, en dit beteken, dit is die persoon deur wie se oë ons na die karakter en die storie kyk. So ons kyk deur 'n spesifieke karakter se oë. Ons sien wat sy sien, of wat hy sien. Nou, in die eerste plek weet ons dat Lien die hoofkarakter is. So die hele storie is amper deur Lien se oë. Ons beleef die gebeure deur hoe sy dit sien. Baie interessant om op te let is dat Lien is in letterlik elke toneel van die boek teenwoordig. Sy is die een rondom wie die aksie plaasvind. Sy is die een deur wie se oë ons vir Wouter leer ken, deur wie se oë ons agterkom hoe haar ma sukkel. Die enigste tonele waar Lien nie teenwoordig is nie, is in die dele waar Bram na die video's kyk. Nou, hoe weet ons watter dele is dit? Dit is die dele wat in kursief gedruk is. Met ander woord, italics, né? So kom ons kyk. Die verhaal is in die derde persoonsverteller, third person. Behalwe in die videotonele, daar sien ons letterlik die mense en ons beleef hulle interaksie in die oomblik. In die videotonele kyk ons van buite. Ons is die buitestanders. As jy nou wil, daar's jou TV, en ons sit en ons kyk van buite wat gebeur. Die een ding van die derde persoonsverteller, hoe ons dit dadelik kan uitken, is die tipe voornaamwoorde wat hulle gebruik. Dit sal wees hy, en sy, en julle, en hulle. Daarteenoor is jou eerste persoonsverteller se voornaamwoorde, ek en ons en my, so jy kan onmiddellik die verskil agterkom. Wat wonderlik is van 'n derde persoonsverteller, is dat daardie persoon kan deur mure sien en oor dakke en in mense se koppe. So ons weet dadelik en gedurig deur wat in die verskillende karakters se gedagtes en gevoelens aangaan. So ons het so 'n kykie, ons leer al die karakters baie makliker ken en ons kan van alle kante daarna kyk. In hierdie roman het ons te doen met 'n spesiale tipe derde persoonsverteller. Die hele storie, alles in hierdie storie, gaan oor Lien se ervaring. Haar ervaring. What she experiences. So ons kry insig, we're getting insight, in wat Lien dink, wat sy sê, wat sy voel, en wat sy doen. So op 'n manier is dit 'n biografiese weergawe van Lien se lewe. Think about a biography, or an autobiography. So hierdie boek gee vir ons amper 'n biografiese weergawe van Lien se belewenis.
Weereens, net om dit te beklemtoon, die videotonele en met Braam, is nie deel hiervan nie. Dit is so half, dit staan bietjie buite die storie. Kom ons kyk na 'n paar voorbeelde van waar Lien as die fokalisator optree. Met ander woorde, sy is die een wat ons belewenis fokus. Sy fokus leser se belewenis. Ek wil net gou vir julle 'n paar voorbeelde voorhou. Ek klink nou soos 'n dominee. Hierso. Lien is nou in die koffieshop. Sy het nou werk gekry by Tant Malie se koffiewinkel. En ons leer ken die koffiewinkel en Tant Malie deur wat Lien beleef. Sy staan in die deur van die koffieshop en sien 'n oranje bal wat bokant die glastoonbank teen die linkermuur van die winkel uitstreek. Kort hop die oranje bal bokant die toonbank uit en duik dan weer weg. Dit moet Tant Malie se kop wees. Tannie Bets het iets gesê van oranje hare. Malie Draai se hare is oranje. Nie 'n ligterige oranje of 'n bruinerige oranje nie. Lemoenoranje. Sy's besig om die koeke in die glastoonbank te rangskik. Lien kyk rond. Sy het al baie hier verbygeloop, maar sy was nog nooit binne-in nie. Die winkel is klein, maar daar's maklik 20 tafels wat baie naby aan mekaar die hele plek vol staan. So, ons sien Malie se koffiewinkel deur Lien se oë. Sy staan en sy beskryf en ons leer ken die plek deur Lien se oë. Die volgende voorbeeld wat nogals vir my geraak het, is die voorbeeld op bladsy 223, waar sy haar pa in die tronk besoek. Luister gou hierna. Lien kyk onseker na die vaal gebou, soos sy's buite, en dan weer na die flentertjie papier met die aanwysings in haar hand. Sy stap huiwerig nader. By die ingang keer 'n wag haar voor. Hy beduie na 'n ingang aan die kant van die gebou. 'n Man in 'n uniform by die deur beduie sy moet ingaan. Sy word ondersoek. Sy gaan onseker binne. En dan sien sy haar pa nou vir die eerste keer in baie jare. Sy sien hom by die deur inkom, aan die ander kant van die vertrek. Sy voel skielik yskoud. Sy voel iewers trane brand, haar keel trek toe. Sy kyk en sy kyk weer. Hy het grys geword. Hy loop effens krom, sy oë soekend. Hy gaan staan toe hy haar sien, kyk roerloos na haar. Dit lyk asof hy wil huil. Hy staan roerloos met sy kop skeef vir haar en kyk. So verstom. Daar's 'n trek om sy mond wat sy glad nie ken nie. Sy oë lag nie meer soos sy onthou nie. Sy gesig lyk so sad. Ek haat jou, probeer sy dink. Ek haat jou, wil sy hardop gil, soos sy al baie keer voor die spieël gedoen het. My pa is al wat deur haar kop gaan. Haar mond is droog. Goed, en dan kan julle self gaan kyk op bladsy 30, waar ons vir Wouter beter leer ken, deur wat sy vir hom, van hom sê. So, kyk 'n bietjie daarna, dit skep vir 'n ou regtig net so 'n bietjie van 'n ander uitkyk, as jy bewus is daarvan, dat jy na haar wêreld en haar mense kyk, deur haar oë. Daar's nog 'n voorbeeld waar Braam die fokalisator is. So ons sien die wêreld
deur Bram se oë en dis gewoonlik rondom die gesinsvideo's, die video's waarna hy die hele tyd sit en kyk. Ons beleef die gebeure soos wat hy dit waarneem. So as hy in die voorspel is daar is beskryf of sien ons die twee kindertjies wat in die swembad speel en daar's twee hondjies en daar's plakkies. So ons beleef dit deur Bram se oë wat na die video kyk en ons leer ken die gesin deur die video's. Op bladsy 25, ek wil net gou daarna toe gaan, dis in die voorspel. Hy krap ongeduldig in die boks rond. Hy soek die kaset met die blou plakkertjie, sy gunsteling. Glimlag toe hy dit raakvat. Hy druk dit in die videospeler en raak die koffiebeker van die vloer af op sonder om sy oë van die televisieskerm af te haal. Hy druk die speelknoppie en lê agteroor in die stoel. Hy vat 'n slukkie koffie, gelukkig. Die dogtertjie trap water in die middel van die swembad. Met een arm klou sy aan 'n geel opblaas eentjie, met die ander beduie sy wild. Sy praat met iemand buite die beeld. Haar nat hare klou aan haar voorkop. Die video het geen klank nie. Die kameraman is duidelik 'n amateur. Die beeld kantel links dan regs, zoom rukkerig in op die dogtertjie se gesig. Die dogtertjie se mond beweeg aan mekaar. Dit lyk asof sy opgewonde iets vir iemand buite die beeld vertel. Sy's haasbek. Net om vir julle 'n bietjie lus te maak. Die volgende voorbeeld is bladsy 78. Bram kyk na die video, net gou vir julle dit lees, is ook nogals baie dierbaar. 'n Seun van so 12, met 'n swart bos krulhare, lê op sy rug op 'n grasperk en stoei met twee hondjies. Hulle blaf geluidloos en hulle stertjies swaai. Hulle hardloop om die seun en spring dan op hom en weer af. Die swart hondjie trek aan sy teehemp en die wit hondjie spring bo op sy gesig en begin sy hare kou. Die seun lag geluidloos en probeer die wit hondjie van sy gesig stamp, maar hy lag so, hy kry niks gedoen nie. Hy sit lagend regop en sê iets onhoorbaars vir die kamera. Die honde, hulle het niks verkeerd gedoen nie. Sou die honde nog? Okay, so hier leer ken ons iets van die gesin se geskiedenis en Bram met sy twee hondjies en dan wonder hy wat van hulle sou geword het. Dit was tog nie hulle skuld dat hulle lewensomstandighede so verander het nie. Goed, as ons nou die vraag sou vra, wie is die fokalisator? Wie kies? Watter persoon, watter karakter gaan die fokalisator wees? En dit lê vierkantig voor die deur van die skrywer. Die skrywer besluit wie hy wil hê wanneer die storie moet fokus. En daar's gewoonlik twee vrae wat die skrywer homself moet beantwoord. Hoeveel inligting wil die skrywer op die manier aan die leser oordra? So, wat wil die skrywer oordra deur hierdie persoon wat ons fokus? En die volgende vraag wat gevra moet word is, hoe wil die skrywer hê moet die leser oor die inligting voel? Met ander woorde, watter impak wil die skrywer hê moet hierdie inligting op ons as die leser hê? Goed, ek hoop dit het nou vir julle 'n bietjie meer sin gemaak in terme van die derde persoons verteller. Nou kom ons by die verdere temas. Onthou julle reg aan die begin het ons gesê die oorkoepelende tema van Len se langstaanskoene gaan oor armoede en die hele verskynsel van mense wat kies om op die straat te staan en bedel. Maar daar is ook tog
baie ander temas. En die eerste een waarna ons gaan kyk, is die hele kwessie van ontvlugting. Escape from whatever that might be. En nou, ons gaan na 3 karakters kyk, en ons gaan vasstel hoe het hulle hierdie hele ding van ontvlugting gebruik in hulle lewe. As ons dink aan Christine, die ma, die heel eerste ding wat in ons kop opkom is, sy het drank gebruik as 'n ontvlugtingsmeganisme. Dit het haar gehelp om te vergeet van hoe sleg hulle lewensomstandighede eintlik is. Sy het ook musiek was deel van haar lewe. Ek weet nie of julle kan onthou nie, op stadiums, dan het sy haar glas wyn gaan skink, en dan het sy haar oorfone opgesit en in haar kamer gaan sit, en net in haar eie wêreld weggeraak. En ek dink, die ander ding wat hier belangrik is die hele kwessie van ontkenning. She denied the depth of her own problems for a very long time. Goed, so Christine sien ons nou, dit het gegaan oor haar drankgebruik of misbruik, die verbintenis met musiek en dan die hele kwessie van ontkenning. Bram het ontvlug in die video's wat hy gekyk het. That was his way of dealing with a horrible present in comparison with a very happy past. Die verdere ding waarin hy ontvlug het, was sy cricket. Hy het vreeslik opgegaan in sy cricket. En hy het ook opgegaan in sy vriende, en baie keer het hy, in steede van om by die huis te wees, by die huis te bly, het hy by een van sy vriende gaan kuier, en sommer daaroor geslaap. Lien ontvlug van haar probleme deur te droom. Haar drome om weg te kom. Sy wil net wegkom uit die situasie. En dit is hoekom sy aanvanklik begin spaar. Sy wil genoeg geld bymekaar maak om 'n vliegtuigkaartjie te kan kry. Later in die storie ontvlug sy deur so betrokke te raak by hierdie drama wat hulle opvoer by die skool. So sy het heeltemal daarin opgegaan. En dan natuurlik op 'n snaakse manier was die hele bedelary ook 'n manier hoe sy probeer ontvlug het aan die situasie van elke dag. Goed, en 'n tweede tema is die een van oorwinning. They've conquered their problems. Nou, as ons kyk na Lien en haar gesin, Lien het op die ou en daan geslaag om soveel verandering te bring in haarself, maar ook op die ou end in haar gesin se lewe. As ons dink aan hulle omstandighede, daar was nie geld nie. Sy het toe gaan bedel, en op die ou end het die kerk ingegryp, Gerard het ingegryp, Gerard het gehelp.
Bram se opgaan in sy cricket het op die ou end vir hom gehelp om nuwe vriende te maak, om sy lewe bymekaar te kry. En as ons kyk na Lien se deursettingsvermoë, as jy nou dink, jy's in matriek, met alles wat daarmee saamgaan, jy neem deel aan 'n toneelstuk, en dan het jy nog krag en tyd om 2 keer 'n dag, 2 keer 'n week op die straat te gaan staan en bedel. Dit sê iets van hoe hulle hierdie slegte omstandighede oorkom het. As ons dink aan Tibby, spesifiek nou Tibby na sy ongeluk, na die ongeluk. Dis 'n verskriklike ding om ewe skielik al 2 jou bene te verloor. Jy's onmiddellik iemand wat afhanklik is. En hy het daarin geslaag om sy onafhanklikheid te behou. Nou ons weet, Lien en Hein en almal het hier 'n baie belangrike rol gespeel. En hy het tot 'n punt van aanvaarding gekom. Dis een van daai goed, jy het 'n keuse. Jy kan die hele tyd, die res van jou lewe, die slagoffer wees, die victim wees, of jy kan sê, okay, dit het nou gebeur, hoe gaan ek hiermee verder my beste lewe leef? Goed, so ons het gekyk na ontvlugting, dis 'n verdere tema. Ons het gekyk na oorwinning, tema nommer 2, en dan kom ons by 'n baie belangrike derde tema, geld. Nou ja, hulle sê geld is die wortel van alle kwaad, the root of all problems. Nou vir hierdie gesin was geld en gierigheid, greediness, die direkte oorsaak dat hierdie gesin se omstandighede verander het. Toe hulle pa se bedrog, when the fraud came out, he obviously had to pay back the money. And how did he do that? He sold everything. So they moved from a big house in a fancy suburb to a flat in not such a great area. All of a sudden, there was no income. Lynn's mom had to start working. And we know that because of her drinking problem, she was very unreliable, and eventually they fired her. So, dit was turmoil vir die ma en vir die kinders. Dink jou net in, jy is nou graad 11 en sê nou maar Bram was in graad 9 en nou moet jy na 'n nuwe skool toe gaan. Jy moet nou na 'n minder gegoede area trek. Dis alles ingrypende omstandighede wat verander en wat van wat in jou lewe inspeel. Ons besef, Lien soek geld, sy wil geld hê, aanvanklik, onthou ek praat nou van aan die begin van die storie, want sy wil wegkom. She wants to just get away from all of this. So she realized she needed to save money, and that's why she started working. Hierdie hele tema van geld het 'n subtemaatjie van oneerlikheid. En hoe dit ingespeel het in die hele proses. Lien se pa was by uitstek oneerlik, want hy het geld verduister. Roos se man, dis baie interessant en ironies, dat Roos se man ook geld verduister het.
Hy het op die plaas waar hy 'n voorman was of 'n bestuurder was, het hy die baas se geld gevat. Altyd natuurlik met die idee om dit terug te betaal, maar dan gebeur dit nie so nie. So toe Lien op 'n punt besef, maar sy moet nou die huishouding aan die gang hou. Haar ma het nou nie meer 'n inkomste nie. Toe begin sy bedel. En weer geld. Dit gaan oor geld. Dan kom ons in die situasie waar Sprout of Gordon vir Lien 'n hele rol note, 500 of 600 rand aanbied, toe hy haar onder valse voorwendsels in sy woonstel gekry het na Tibby se ongeluk. En dan is sy gekonfronteer met die vraag, is ek bereid om ter wille van geld seks te hê? Is ek bereid om so laag te daal? As sy later in die storie weer 'n werk kry by die haarsalon, is dit baie interessant hoe Lien ontwikkel het, waar sy aanvanklik maar net tevrede was met wat hulle vir haar aangebied het. Het sy die tweede keer gesê, sy het sekere voorwaardes. So sy het ook ontwikkel en nie maar net gevat wat na haar kant toe kom nie. Sy het gesê, ek wil soveel hê vir dit en dit en dit wat ek gaan doen. So die geld, alhoewel dit ook baie negatiewe uitwerking gehad het, het dit ook vir haar iets positief geleer van, die Engelse woord is negotiation, om 'n ooreenkoms aan te gaan. En dan in die laaste plek, Gerard, wat die kerk verteenwoordig. En ook rondom die geld, hy besef die gesin, die kinders het hulp nodig, maar hy wil presies weet waarvoor. So hy vra vir Lien om 'n klein begroting op te stel. En hulle help dan vir Lien na aanleiding daarvan. So geld het vanuit baie hoeke 'n baie belangrike rol gespeel in hierdie boek. Nog 'n keer geld. Lien konfronteer haar pa wanneer sy in die tronk vir hom gaan kuier, en hy erken dat geld en gierigheid sy swak plek was. You know, that thing of keeping up with the Joneses. Ons moet die mooiste en die belangrikste en die beste hê. He recognized that was his downfall. Maar, wat nou weer aan die positiewe kant is, op daai punt, toe kommunikeer hy aan Lien dat daar studiepolisse is. So he made provision for them if they want to go and study. And if you think about the naspel, the epilogue of the book, where the girl had a tux t-shirt on, it just rings true then, because of this, the policy that had some money for her to go to varsity, it makes it much more true, meer geloofwaardig, dat sy op die ou en dan by tikkies geëindig het. Goed, ons vierde tema waarna ons gaan kyk, is die hele saak van vergifnis, forgiveness. Hierdie hele ding van vergifnis word kort in die boek kom dit na vore. Christine, die ma, na haar eerste besoek aan die rehabilitasiesentrum, toe sy terugkom, toe vra sy vir haar kinders of hulle haar sal vergewe. Lien loop met die vraag in haar hart, sal sy ooit haar ma kan vergewe vir die verwaarlosing?
En as jy mooi daaraan dink, Lynn se ma actually just dropped out of the situation. Sy kon nie verder dink as haar eie pyn en haar eie struggle nie. Sy het baie min aandag gegee aan wat moet dit aan die kinders doen. She didn't even try to be the strong one. Toe Christine vir 'n tweede keer teruggaan na die rehabilitasiesentrum, toe het sy 'n belangrike ding geleer. Haar terapeut het vir haar gesê, voordat sy vir haar kinders om vergifnis kan vra, moet sy eers haarself vergewe. So she must first forgive herself before she can ask forgiveness from anyone else. And that's a very important thing that she had to learn. Lynn, ons het gesê, Lynn het gewonder of sy haar ma sal kan vergewe. Lynn bewoord wat almal dink ek gedink het, sal ons ooit vir pa kan vergewe. Because he was the culprit. If he didn't do what he did, the family would have been together still. And Lynn's father, in his own way, is wondering, will the family ever be able to forgive him? So julle kan sien, die vergifnis ding loop dik. Selfs as ons kyk, dink na aan die karakter van Tibby. Sou Tibby op 'n punt kon kom waar hy die persoon wat hom raak gery het en hom sy bene gekos het. Sou hy op 'n punt kon kom waar hy daardie persoon vergewe. So hierdie vergifnis tema loop soos 'n goue draad dwars deur die storie. Verdere temas is musiek, al die karakters speel musiek, luister na musiek, musiek speel 'n groot rol in hulle lewe. As ons dink aan Christine, sy was 'n liefhebber van klassieke musiek. Sy het na Chopin geluister en Beethoven. Lynn se musiek was Nora Jones, en wat ons baie sien is dat die woorde van hierdie liedere baie keer in die boek figureer. En hoe gebeur dit? Dit verwoord baie keer 'n spesifieke emosie wat Lynn ervaar. Of dit bevestig baie keer iets wat Lynn ervaar. Liewe Tannie Bets hou van country en western. Mimi is mal oor Pussycat Dolls. Hein met sy bekfluitjie, sy mondfluitjie, het Lynn se voete onder haar uitgeslaan met Moon River. ABBA se musiek figureer. Coldplay is Mimi se pa, is mal oor Coldplay. En Dirkie luister na Katie Melua. So, elke karakter het omtrent 'n tipe musiek wat vir hom of haar belangrik is. So, die musiek is tema nommer 5. En hierdie het praat ons ook van 'n interteks. Interteks. So die woorde van die storie vind baie keer aansluiting by die woorde of die liriek van die lied. Julle met julle oë daarvoor ook oop hou. As die storie positief raak, dan is musiek weer 'n baie belangrike deel van Christine se lewe. Want een van die goed wat die dominee doen, wat Gerard of Kuifie doen, is hy kry vir haar 'n musiekpos by 'n laerskool. Met ander woorde, dis 'n werk waar sy haar liefde kan beoefen en kinders kan leer. En dan hier is die
wat ek op die vorige gesê het oor die interteks en die weerspieël van Lien se gemoedstoestemming. Nou wat verder belangrik is van die musiek is, dit dien as 'n bindmiddel. Dit bind elke storie, elke karakter aan mekaar. Dit help die storie om 'n eenheid te vorm. En dan natuurlik, musiek skep altyd atmosfeer. As ons dink aan Lien wat luister na Norah Jones in haar kamer, dan is daar 'n weemoedigheid. As Christine aan die einde van die boek op die konsert agter die klavier gaan sit en begin speel, dan is daar 'n atmosfeer van dankbaarheid by Lien, tevredenheid, gelukkigheid dat haar ma nou weer op hierdie punt kom dat sy haar musiek kan beoefen. Goed, so hier het ons nou 'n klomp ekstra verdere temas. Ons het nog, ek dink daar's 3, ja, universele temas. Met ander woorde, dit strek verder as die boek. Dit is vir almal 'n waarheid. En een van die temas is die hele kwessie van liefde en vriendskap. En ons sien dit in Lien en Wouter se verhouding. Ons sien dit in Lien se vriendskap met Tibby en Roos, die bedelaars. Ons sien dit in die liefdesverhouding tussen Lien en Hein op die ou end. En ook op 'n vreemde manier tussen Lien se ouers. Hulle word uitgebeeld as 'n baie gelukkige gesin aan die begin. Nou ja, dan loop dinge skeef en dit gaan nie so goed nie. Maar as ons kyk na die naspel, dan sien ons hulle is weer gelukkig by mekaar. So liefde en vriendskap is vir almal oral baie belangrik. 'n Volgende ding is die band tussen 'n ouer en 'n kind. Aanvanklik is dit 'n gelukkige gesinsverhouding. En ons sien dat daardie gelukkige gesinsverhouding, die storie begin daarmee, en dan eindig dit ook daarmee. So dit omhels die hele storie. Lien se ma voel baie skuldig oor die feit dat sy haar kinders so verwaarloos het. En dit was een van die dinge waarmee sy moes werk in haar terapie. Lien se pa, wat wonder of sy kinders hom sal kan vergewe. Lien self, haar woede en haar aggressie teenoor haar pa en haar ma verander, en sy besef op die ou end hoe lief sy haar ouers eintlik het. Haar pa daar in die tronk en haar ma daai aand toe sy weer agter die klavier inklim en speel. En dan iets wat ook universeel is, die hele ding van daai innerlike stryd wat ons die hele tyd het, van doen ek reg, doen ek goed, of doen ek verkeerd. Ek as 'n individu het altyd daai keuse. Gaan ek doen wat reg is, of goed is, of gaan ek doen wat verkeerd is, of sleg is. Nou, hoe speel dit uit in die storie? As ons gou kyk na die Roos karakter, ons weet van Roos, hulle het op 'n plaas gewoon, haar man was die bestuurder of die voorman, toe het hy geld gesteel, toe het hy weggeloop met 'n jong meisietjie, en toe sit Lien en haar dogter basies op straat. Roos begin bedel, haar dogter begin as 'n gesellin by 'n klub. En toe Lien hierdie storie hoor, die ou Lien sou dadelik gesê het, maar dis nie reg om dit te doen nie. Maar sy het 'n verruiming in haar gees ondergaan om te besef, hierdie twee mense, sy het geen reg om hulle te veroordeel nie, want hulle doen wat hulle moet doen
om te oorleef. Dan die tweede punt is so 'n bietjie van 'n tipiese jongmens gesindheid. Lien is baie seer gemaak en voel dat hoe hulle swaar kry is onregverdig. It's not fair because they didn't do anything wrong. Why must they pay for their father's missteps? Gerard is 'n interessante voorbeeld van hierdie hele ding van goed en sleg of reg en verkeerd. Hy staan nie in veroordeling nie. Hy veroordeel nie vir Christine nie. Hy veroordeel nie vir Lien as sy op die ou en die keuse maak om te bedel nie. Hy, soos wat ons al op 'n vorige ronde gesê het, hy verteenwoordig die kerk aan die een kant, maar ook hy's ook 'n persoon wat nederig is om te sê, I don't have all the answers. Ek weet nie hoekom goeie mense moet swaar kry nie. It's a universal question. Dink 'n bietjie daaroor. Die volgende karakter wat interessant is Sally. Sy was een van Lien se klasmaats. En Sally het 'n bietjie van 'n terterige voorkoms gehad, so 'n bietjie van 'n en Lien het aanvanklik gedink sy's regtig 'n bietjie sletterig. Totdat sy agtergekom het, Sally se omstandighede is net so erg en nie erger as hare nie. Sy het ook 'n ouer wat drink en dwelms gebruik. En dan sê Sally op 'n stadium vir Lien, dit was nadat Lien se ma dronk by die skool aangekom het. Toe sê Sally vir haar, dis nie ons skuld dat hulle drink nie. So dit is weer eens hulle keuse en ons hoef nie daarvoor pa te staan nie. Roos sê op 'n stadium, en dit som vir my dit baie mooi op, goed en sleg is eintlik 'n bietjie deur mekaar. Partykeer as jy nou dink aan Roos se dogter, sy het kinders, nou doen sy hierdie ding, sy's 'n gesellin, sy doen dit sodat sy vir haar kinders kan sorg. So in ons kop, nie so 'n goeie ding nie, maar sy doen dit vir 'n goeie rede. En dan die klimaks amper van hierdie tema is Lien se hele ervaring met Sprout of Gordon, waar sy gekonfronteer was met watter keuse gaan sy maak. Gaan sy seks hê vir geld of gaan sy sê nee? So dit was nou nogals vir my 'n baie interessante kyk na die tema wat dwars deur die boek feitelik op elke bladsy na vore kom. Ek hoop dit het julle gehelp om so 'n bietjie beter te verstaan waaroor dit gaan. Tot 'n volgende keer.